Goeiedag, baie welkom bij ons Mosaïek Oordenkings. Het is een voorreg om vandaag so saam met jou hier tyd te spandeer. Ons is bezig om te focus op die leven waarin ons glo God ons uitnooi. En een besonder vandag, een leven van aanbidding. Kom ons praat met die Heer hieroor. Liefdevolle God, baie dankie vir vandag. Het is wonderlik om so saam te kan wees hier op hierdie manier. En te kan weet dat U hier by ons is. Liefdevol hier by ons is. Ons nooi hier. Kom saam met ons, leer ons en lei ons vandag na hierdie lewe waarna U ons uitnooi. Amen. Wanneer jy die woord kerk hoor, watte gedagtes kom onmiddellik by jou op? Watte prentjies sien jy? Watte woorde wil jy daarvoor gee? Miskien dalk watter emosies word by jou wakker gemaak? Hierdie week kry ek 'n boodskap op my foon, WhatsApp. 'N lekker verrassing, 'n boodskap wat begin met "Hallo Johannes." En ek is so opgewonde toe ek sien wie dit is, want ek het baie lanklaas van die vriend van my gehoor. Jarelange vriend van my. Maar dis nie die hele Johannes wat vir my positief is, want wat ek daarna lees, maak my skoon ongemaklik. Op die WhatsApp kan ek sien, dat hierdie vriend van my baie ongelukkig is. Eindelijk teleergesteld is. Ek dink as ek 'n woord vir hom kon gee, dan was dit 10-10-1, het lyk of hy vies is. Hy is kwaad vir die kerk. Ontsteld oor hoe die kerk op sekere maniere met goed werk, en daarom besonder sy belewenis van hoe die kerk partykeer met die woord werk. Ek moet sê, toe ek sy woorde lees en ek so 'n bietjie terugsit, toe voel ek eers die binnenkant in my, daar die woorde wat hier by my opkom, wag 'n bietjie broer, dat ek jou 'n ding of twee vertel. Maar toe ek weer sy boodskap lees, en lees om regtig te hoor wat hy vir my probeer sê, gebeur daar ander goed hier binnen in my. So met die dag, terwyl ek bietjie oor dit dink, word daar goed in my wakker gemaak, en ek besef, wat ek by hom moet hoor is hoe ek voel die kerk tans is. Sy emosies, sy belewenis oor die kerk. En hy het sy redes gegee hoekom hy so voel. En dit het sommer 'n klomp ander goed in my kom wakker maak. Iets oor myself, hoe kyk ek na die kerk, hoe sien ek die kerk, hoekom raak ek so ontsteld as hy daaroor ontsteld raak, hoekom kan ek nie hoor wat hy vir my sê, wat hy sê oor die kerk nie. En ek begin dink oor myself in die kerk. Hoe kyk ek na kerk? Hoe sien ek hierdie goed waarvan hy praat? Wat maak dit in my wakker? En dit is toe eers later in die dag wat ek onthou wat Johan die vorige dag by die in sy preek gesê het. Jy is toe hierdie tema ingelei het. En hy het dieselfde vraag vir die gemeente ook gevra het. En ek onthou wat emosies daar by my wakker gemaak word, maar wat hy op die ou ene vir ons kom sê het. As 'n manier ons groot geword het, en waar die kerk seker goed ons kom wakker maak het. En die goed het 'n impak op ons lewe. Een ding twyfel ek nie oor nie. Een ding is ek verseker van, en dit is dat ek wil kerk wees. Maar kerk wees op die manier wat Jesus bedoel het. Kom ons lees wat sê Jesus oor kerk wees. In die skrifgedeelte praat 'n Samaritaanse vrou met hom, en sy sê, "Ons vaders het op hierdie berg aanbid. En julle sê dat die plek waar ons behoort te aanbid, Jerusalem is." Jesus sê vir haar, "Vrou, glo my, daar kom 'n uur wanneer julle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid." Die Samaritaanse vrou raak 'n baie relevante onderwerp hier aan. Nou die vraag wat sy vir Jesus vra, is verseker vir haar 'n plekvraag, 'n waar vraag. Waarom dan nou wees? Is aanbidding bo op die berg, of is dit in Jerusalem? Is dit by Mosaïek, of soos by Mosaïek? Is dit by Rema? Of is dit dalk soos wat hulle dit doen by die informele nedersettings? Wat behels aanbidding? En Jesus kom met soveel insig en wysheid na haar toe. En hy het haar verseker iets gegee om oor te dink. En hy sê vir haar die volgende woorde. En ek wil dit 'n bietjie aanhaal hier in die boodskap. Die boodskap sê dit so mooi. Hy sê, mense sal nou enige plek met God kan praat, net solank hulle dit opreg doen en met die hulp van die Heilige Gees. Die engel sê dit ook so mooi in The Message. "That's the kind of people the Father is out looking for. Those who are simply and honestly themselves before Him in their worship." Aanbidding is 'n manier van eerlik wees, opreg wees by God. Net soos ek is, kom staan ek voor U.
net soos ek is. Ek weet u ken my lewe. Nog soveel plekke waar ek self regeer. Net soos ek is hier voor u Here. Net soos ek is, ek voel hier veilig, Here. Net soos ek is, ek weet by u is lewe. Ek gee my oor, ek wil dat u regeer. Net soos ek is, hier by u Here. Here, u is lief vir my. En u aanvaar my soos ek is. U vergewe my. Net soos ek is hier by u Here. Ek nooi jou uit om vandag iewers in jou dag 'n tyd te maak om met God te praat oor jou lewe. Rou eerlik met God te wees. Vertel hom hoe jy voel, wat jy dink, wat jou behoeftes is. Dalk wil jy soos Dawid maak, 'n psalm skryf, woorde neerskryf, jou gedagtes op papier neersit. Of dalk wil jy net by God gaan sit en in jou binnewêreld met hom praat. Maar die uitnodiging is, die manier hoe jy dit doen, maak nie saak nie. Die opdrag en die uitnodiging is 'n aanbidder wat eerlik is en met God praat. Kom ons vra die Here om ons te help hiermee. Net soos ons is in aanbidding by U Here. Amen.